Daar is hy, hallo almal wat luister en welkom by nog 'n episode van die Verdiep podcast. Ek is my mikrofoon is aan. Ja, ek check maar net. Dankie. Ek is Pastor JP, saam met my is Pastor Dani. Daar's hy. Gaan dit goed, Pastor? Pastor is lekker om vanoggend weer saam te kuier. Pastor, wat se episode is ons? Ek het geen idee. Hierdie is die nuutste een. Dit is die nuutste episode. Maar dis nou moeilik jy sê dit, nê, want die volgende keer wat iemand hierdie ding luister en hy luister hom dalk 'n maand vanaf, dan is dit nie die nuutste nie. So laat ek dit net regstel. Hierdie is nie die nuutste een as jy dit oor 'n maand vanaf luister nie. Ja, wat is die datum vandag? Dis 'n goeie vraag. Dis die 6de Mei. Alvast, dis die 6de. So op die 6de Mei is hierdie die nuutste die nuutste episode. Maar welkom aan al ons luisteraars, almal wat luister. Op Spotify, as jy op Spotify luister, stuur dit aan vir jou vriende. As jy dit op YouTube luister, stuur dit aan vir jou vriende. Dit is so lekker om saam met julle te kuier. Ons is hierso en ons praat vandag oor vriendskap. Yes. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Pastor, verduidelik 'n bietjie jou thought process oor die woord wat jy die Sondag gesê het. Ja, ek dink ek gaan dit so al van agteraf begin. En dis die idee dat ons is so geneig om te praat van deur bloed is ons gebind of familie. En dit is so, jy weet die woord eintlik as ons regtig gaan kyk en ek het somewhere gedink wil ek dit 'n preekreeks maak, maar is al so baie goed waarna die woord verwys ons is. Jy weet ons is familie in Christus. So ons is familie geword as gevolg van Jesus Christus. Paulus praat van 'n gevangene in Jesus Christus. Ons is gevangenes in Jesus Christus. Die konsep dat ons diensknegte is, kom ook voor. So ons is diensknegte in Jesus Christus. We are servants, jy weet. So daar's 'n klomp konsepte wat voorkom. So die konsep dat ons 'n vriend van Jesus is nie 'n vreemde of 'n hedendaagse konsep nie. Dit kom ook voor. Ons is 'n vriend van Jesus. Maar die gedagte dat ons baie keer sê maar bloed is dikker as water, jy weet. En dan soms vind ons dat daar minder vriendskappe plaasvind binne in families, tussen ma en pa, tussen man en vrou, tussen broers, tussen sissies, tussen skoonma en skoondogter. Daar vind minder vriendskappe daar plaas, of in baie gevalle glad geen vriendskappe plaas nie, maar ons is gebind, want ons is deur bloed gebind. En daai gedagte het my nou al 'n ruk besig, en dan wonder ek maar, weet, is dit dan die epic? Is dit dan die hoogste vorm van verbintenis met mekaar, die feit dat ons deur bloed gebind is en dit somehow ons die reg gee om dan nie vriende te wees nie? Want ek het nie nodig om jou vriend te wees nie, ons is dan broers. Ons is broers. Is dit rarig so? En dan as ons dit terugtrek na ons geestelike lewens toe, deur Jesus Christus se bloed het ons deel geword van 'n bloedfamilie in Christus, 'n geestelike familie. Maar gee dit ons dan regtig die reg om te sê ons is familie, ons hoef nie vriende te wees nie? Of is die woord 'n bewys daarvan dat daar vriendskappe in families was, jy weet, soos tussen Abraham, tussen Aaron en Moses, tussen Naomi en Rut, wat skoonma en skoondogter was, en dan tussen vreemdelinge, tussen Dawid en Jonathan, is die woord 'n bewys dat 'n vriendeverhouding ook in families nodig is. So dis nie twee mutually exclusive terme nie. Dis nie, jy's of familie of vriende, maar jy kan nie vriende in familie wees. Wat jy sê is, die vriendskap is 'n tipe verhouding wat jy kies, ongeag van ongeag of dit nou familie, bloedfamilie is of nie. Maar as jy dan dink, ons het dit al lankal gedoen met vriendskap. Want het ons nie al baie keer gesê, hierdie is my vriend, hy's soos 'n broer vir my. Ja. So ons bring altyd nog daai by mekaar, en dan soos maar hierdie is my vriend, en dit is die geval tussen Jonathan en Dawid. Wat is 'n vriend? 'n Vriend, ek dink my konklusie op dit wat ek in die woord lees, is dat 'n vriend is iemand wat bereid is om saam met jou op pad te stap. 'n Vriend is iemand wat bereid is om deur die moeilike tye, sowel die maklike tye, maar sowel as die moeilike tye te gaan. 'n Vriend is iemand wat bereid is om accountability te vat. En so daar's 'n paar goed. Een ding is ons mekaar kan vergewe. As vriende moet ons mekaar kan vergewe. Ek het Sondag 3 goed gehighlight en daar's verseker meer, maar die eerste een is
om jou te omring met die regte vriende. So ons moet kan identifiseer as kinders van die Here dan tussen goeie en slegte vriende. Ja. Amnon het 'n vriend gehad in 2 Samuel 13. Hy het 'n vriend gehad, maar die woord voor dit verwys na Amnon as 'n ou wat jy weet hy het goeie principles gehad. Hy het geweet Tamar is sy sussie, hy het geweet dit gaan nie werk, hy weet dit is nie reg nie, maar hy het 'n vriend gehad, sê vers 3. Vers 4 sê en sy vriend het hom gevra wat fout en vers 5 sê en sy vriend het hom raad gegee. En daar corrupt bad character, good bad company, good character soos die woord vir ons sê. En hy val in daai trap. 'n Vriend is iemand wat bereid is om accountability te vat, saam met jou pad te stap, bereid is om jou te vergewe, want as jy fout maak, ons is mens, soms maak ons foute, het ek Sondag gesê, en is iemand wat bereid is om te vorm. Yster slyp yster, vriende vorm mekaar. Ja, so as ons op een van die punte net kan fokus vir nou, die idee van om jou vriende reg te kies. Ek werk met tieners, en ek het al gevind dat daar meer trane gestort word as gevolg van vriendskappe, as enigiets anders, selfs verhoudinge. Ek het gevind dat slegte vriende kan regtig 'n slegte invloed op 'n persoon hê. Maar daar is hierdie mentaliteit, en ek wil jou die vraag vra, Pastor, van, ja, maar ek ken my moral values, ek ken my morele waardes, en ek gaan my vriende verander. Wat sê jy sê vir iemand wat dit vir jou sê? Maar ek weet ek is in 'n kring van vriende wat regtig nie goed doen nie, wat regtig nie jy weet, God-fearing people is nie, maar ek gaan hulle verander. Ons kry dit baie wanneer iemand net tot bekering kom. En wanneer iemand net tot bekering kom, hy sit in 'n sermon, die woord van God praat met hom, hy gee sy hart vir die Here, hy kom tot bekering, en dan sit die gevoel van, okay, maar ek wil nie my vriende verloor nie. Ek wil my lewe verander, ek wil nie my vriende verloor nie, of ek wil hulle nie seer maak nie, ek wil nog steeds 'n vriend vir hulle wees. Dit is so belangrik om te besef en daai distinguish te kan maak tussen goeie en slegte vriende, juist vir hierdie feit, dat wanneer ons praat van omring jou met die regte vriende, dan beteken ons mense wat in jou lewe inspraak kan hê, daai tipe vriend. Ons kan nie as kinders van die Here ons onttrek van die wêreld nie, maar die manier hoe ons 'n vriend vir die wêreld moet wees, is vervul met Christus, vol van die Here, vol van die woord, dan kan jy die wêreld impakteer. Maar as jy na die wêreld toe gaan en jy's nie vol van Christus nie, jy het jou nie omring met hom, nie die perfekte vriend, jy het nie dit gedoen nie, gaan die wêreld jou impakteer. Die woord waarsku ons dat, en hy sê, jy kan nie 'n vriend wees met die wêreld, en met God nie, jy kan nie, jy gaan die een liewer hê as die ander een, jy gaan die een koning dien en die ander een nie, en wanneer ons dink, maar, ag nee, is fine, jy weet, ek ken my values, en ek gaan nog steeds hierdie ou my vriend maak, moet jy so versigtig wees, want as jy verkeerde vriend het, gaan dit uitwerk soos met Amnon. Amnon is nie lank aan haar dood nie, Absalom het hom gaan doodmaak. Daai slegte vriend het sy lewe so, sy toekoms, alles so beïnvloed, dat daar geen groei was nie. So my raad sou wees dat goeie vriende is mense wat in jou lewe geestelike, woord, goddelike beginsels impart. En as dit nie die ouens waarna jy verwys as 'n vriend nie, dan moet jou mindset verander teenoor die persoon en sê, okay, ek moet 'n vriend vir hom wees. Ek moet in sy lewe impart, in sy lewe inspraak het. En as jy nie daai ding kan regkry nie, dan is dit nie goed om met 'n vriend te wees met daai. Psalm 1. Weet, geseënd is die wat nie sit in die kring van die spotters nie. Hoekom? Want daai ouens gaan jou karakter beïnvloed. So, die vraag wat dan kom is, okay, maar ek het nou net my lewe vir die Here gegee. Ek gaan vir nie eers 'n maand kerk toe nie. Jy weet, ek ken niemand in die kerk nie. Ek het hierdie vriendegroep. Hoe verander ek my mindset om te sê, ek gaan 'n nuwe kring vriende kry wat goeie inspraak in my lewe het. Wat doen ek met die vriende wat ek tans het? Jy weet, prakties gesproke, moet ek ophou met hulle braai, moet ek ophou uithang met hulle, wat moet ek doen? Wat presies? Pastor, ons het dit ook al baie gesê, maar jy weet die ding van 'n nuwe bekeerling moet jy half toesluit, jy weet, want hy preek tot vir die stopstrate, maar daar's 'n ander kant van dit ook, 'n nuwe bekeerling se passie en sy vuur en sy liefde vir Christus en die eenvoudigheid van die boodskap wat hom na die Here toe gebring het, kan 'n massive impak hê op sy current friendships. Dit kan. Maar ons moenie dwaase wees. Hy sê, do not be fooled
Do not be fooled in thinking that bad company will build character. Do not be foolish, weet? So my raad sou wees vir enige iemand, en ek sê dit vir almal is, moenie dadelik onttrek nie. Gaan met dieselfde boldness wat jy nou op hierdie oomblik het. Gaan met dieselfde liefde vir Christus wat jy nou het. As jy in daai vriendskap kan instap, na daai braai toe kan stap, met dieselfde liefde, passie en jou nie skaam vir Christus nie, great, dan het jy geleentheid om in hulle lewe impak te hê. Maar die oomblik wat jy vir daai persone, daai vriende van jou, vertel wat met jou gebeur het, jou liefde vir Christus openbaar, want dis wat ons moet doen, dis 'n getuienis. Jy het nie nodig om al die antwoorde te hê. Net jou liefde, jou getuienis, jou passie openbaar. En daai persone gooi jou met klippe, of daai persone laat jou minderwaardig voel, of enigsins wat hierdie verhouding, hierdie nuwe stap in jou lewe nie opbou nie. Die woord sê julle moet mekaar opbou. Julle moet mekaar opbou. Nie opbou nie. Dan moet jy besef, jy gaan moet onttrek. Jy gaan moet onttrek tot 'n mate wat dit nie meer 'n impak het op jou geestelike lewe nie. En dan is dit so belangrik, pastor, om jou wel te omring, soos Psalm 1 sê, moenie sit in die kring van die spotters nie, want dis wat dit word. Om jou te omring met geestelike mense, nuwe vriende. En dan, die kerk is die antwoord. Jy sê my baie hoor dit sê, die Jesus is God se plan vir redding vir die wêreld, maar Jesus se plan is sy bruid. En die kerk is die antwoord vir daai mense. Die kerk is die antwoord vir jou. Dis waar jy 10 tot bekering gekom het. Dis waar jy 10 die woord gehoor het. Dis waar jy 10 die liefde ervaar het. Nou, gaan kerk toe. Sluit dan by 'n selgroep. Raak betrokke en jy sal sien hoe vinnig enige geesgevolle kerk jou sal intrek en daai gedeelte van die vriendskap aan jou sal wees. En hoe voller jy word, hoe makliker het jy iets om weer met die wêreld te gaan deel. Met jou vriende te gaan deel. Ja, ek stem saam. Ek dink as ek moet kyk na my eie vriende, my beste vriende, en ek praat nou van die vriende wat jy nou identifiseer as 'n goeie vriend. Iemand wat die pad saam met jou sal stap, iemand wat jou accountable sal hou, iemand wat daar is vir jou, iemand wat jou support. Goddelike principles in jou lewe inspraak. Daai vriende van my het ek almal in die kerk ontmoet. Wat gebeur het is die vriende wat ek op skool gehad het dalk en die vriende wat ek in die wêreld ontmoet het stadig maar seker begin wegval. Nie as gevolg van ek wat onttrek nie, maar as gevolg van ek dink daar's 'n ding van hulle raak uncomfortable is die woord wat ek wil gebruik. Jy weet want dit is presies wat jy sê. Ek het op 'n stadium het ek met daai boldness uitgegaan en vir hulle vertel, hoor jy, ek dink ek is lief vir Jesus. Ek is lief vir Jesus. Ek weet nie wat dit beteken nie, maar ek dink so. En stadig maar seker het ek minder invites gekry vir die partytjies. Ek het minder en ek het vrede gemaak daarmee, want die vriende wat ek ontmoet het in die kerk was ek wil sê lewensvriende gewees. Dit is vriende waarmee jy die lewe kan doen. En die prys wat 'n mens betaal, ons het ook al hieroor gepraat in 'n vorige episode, dat daar 'n koste is om Jesus te volg. Een van daai koste is, jy gaan vriende verloor. Jy gaan vriende verloor. Iemand my laasweek gevra, die skrif na my toe gestuur wat Jesus sê, ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar ek het gekom om skeiding te bring, vyandskap te bring tussen, en dan noem hy noem familielede. Hy gaan baie diep in dit in, en iemand gevra maar, hoe, Jesus is dan hierdie God van vrede, en is presies dit. En ek het verduidelik, dat Jesus se aim is, dat almal gered moet word. Maar mense kan nie gered word met 'n leuen nie. Mense kan nie gered word met, as jy net iemand wil comfort, en net wil omring en bubble wrap, en mense kan nie daarmee gered word. Mense word gered met die waarheid. En die waarheid kan soms hard wees en seer wees, alhoewel die woord ons waarsku en sê, gaan hê lief, gaan vermaan met liefde en sagmoedigheid, ervaar mense dit anderste. Mense take offense. Mense take offense, mense voel uncomfortable oor dit wat jy sê. Net volgende in die gym, kom 'n ou na my toe gestap, vreemde ou, ander ras, ek wou dit so ekstreem as moontlik, baie ouer as ek. Kom die persoon na my toe en ons groet mekaar elke oggend, ek groet met 'n smile almal wat ek sien en dit. En hy kom soos na my toe, hy sê, haal uit jou oorfone, en ek haal uit. Hy soos,
you love Jesus so much, né? En ek sê, ek kan jy het sien, hy sê, there's something about you, but I can see that you love Jesus, en ek sê, I don't just love Jesus, but I love you, en ek sê, het so klip aan, en ek kon sien, hy is so bietjie uncomfortable met die feit dat ek vir hom in die gym sê, hy sê, kom man, hey, ek is lief vir jou, en as iemand nie die konteks weet van ons gesprek, sal hulle so, dude, what's going on hier, hierdie ou met die lang hare, jy weet, en hy soos, en hy smaak toe vir hy, soos ek is lief vir jou, okay, my brother, en obviously is hy ook lief vir Jesus, en hy loop al weg. Die konsep van Jesus wat ons lief het, die konsep van genade, die konsep van waarheid, is nie altyd vir almal 'n comfort nie, is nie altyd vir almal wat hulle wil hê nie, wil hoor nie, of waar hulle tans is in hulle lewe nie. Ja. Nou dag iemand gehoor praat, 'n popular speaker, en hy sê, wanneer die waarheid jou offend, wanneer Jesus jou offend, is dit net omdat jy nog wil God wees van jou lewe. Al is dit net in 'n spesifieke aspek van jou lewe, en dis hoekom met jou offend. En ons moet dit besef, dat die woord van Genesis af, tot op die einde waarsku ons teen afgodsdiens, en 'n groot deel van afgod is die eie ek. Ja. Ek wil God wees vir my lewe. Ek weet nie of dit dieselfde spreker is nie, maar ek het iemand oor sê, dat wanneer die waarheid jou offend, daar waar die waarheid jou offend, dit is waar jy nog moet sterf. Yes. Dit is nog waar jy weet, die Here is nog besig in daai area. En 'n ware vriend is iemand wat daai area van jou lewe aanspreek. Ja. Met liefde, jy weet nie. Judgment is nie die feit van ons judge en ons spreek 'n oordeel oor jou uit, jy gaan hel toe nie. En daai is in God se hande. Maar as ons mekaar liefhet, sal ons mekaar se dade oordeel. Ja. En ek soek vriende in my lewe wat vir my kan sê, hey Dani, joh, die manier hoe jy met jou vrou praat is nie aan nie, Jam. Moenie so met haar praat nie. Of wat vir my sê, hey, nou die dag toe jy oor besigheid gepraat het, 'n bietjie geklink of jy boast in jouself, nie in Christus nie. Jy weet, ek soek sulke vriende in my lewe, want ek gaan huis toe en ek vat dit na die woord toe, ek vat dit na Jesus toe en ek gaan evaluate dit. Ja. En dis waardevolle vriende. Toe jy nou praat, dink ek, die groot ding is die waarde van 'n goddelike vriend. En die feit van 'n vriend wat nie goddelik is nie. Die een het waarde, die ander het geen waarde. Hy voeg geen waarde toe in jou lewe nie, maar die ander een voeg waarde toe. Dis nie altyd maklik. Dis nie altyd maklik om vriende te hê wat jou accountable hou. Nee. Dis lekker om vriende te hê wat jou comfort en jou net boast en wat se waarde is dit reg? En net so is dit nie altyd maklik om daai vriend te wees wat jou vriende aanspreek nie. Daar's twee aspekte wanneer dit kom by vriende en vriendskap, en dit is presies dit, jy kry die vriend en dan kry jy die vriendskap. En baie keer ek vind dat ons hou van die vriendskap soveel so, dat ons nie meer omgee oor die vriend nie. So as die vriend gaan, die persoon gaan, en hy doen goed wat sleg is vir hom, jy weet, dit is presies wat jy sê, hy tree buite die wil van God op. Dan wil ons hom nie aanspreek nie, want die vriendskap is vir ons so lekker, dat ons nie die vriendskap wil seermaak nie. Meanwhile, die vriend kry seer. En dit wat jy sê is waar, is 'n goeie vriend is iemand wat die vriend bo oor die vriendskap sal sit. Bo oor die verhouding wat jy het, sal sit en sê, hoorie, ek gee nie om as jy kwaad is vir my vir 'n maand en nie met my wil praat vir 'n maand nie, ek moet jou aanspreek, want dit wat jy doen maak jou seer. Daai vriende wat dit doen is skaars. En my vraag sal wees, hoe kan ek daai vriend wees vir my vriende? Want dit is moeilik. As ek dink daaraan, as ek dink aan my vriende, as ek sien hulle doen iets wat buite die wil van God is, hoe kan ek die vriend wees wat hulle aanspreek? Jy weet, hoe kan ek gaan en doen wat God van my verwag? Al beteken dit dat die vriendskap skade gaan ly. Ek het die 3 goed wat ek oor gepraat is, ombring jou met goeie vriende, laat die vriend jou vorm, en soms stel vriende teleur. Nou, ons het dit uitgemaak, dat die enigste vriend wat nie teleurstel nie is Jesus Christus. Die enigste vriend wat, en hy sê, as julle my vriend is, sal julle doen wat ek sê, hoekom, want ons weet, hy is hierdie perfekte vriend. Hy weet wat's beter, hy weet hoekom en alles so. Ek gaan nie nou noodwendig daaroor gesels nie, maar die ander 2 goed is deur om heel eerste jou te omring met Jesus. Die regte vriend, die ware vriend. Jy kan nie 'n vriend wees vir jou vrou
as Jesus nie eers jou eerste vriend is nie. Jy kan nie 'n goddelike man wees vir jou vrou as jy nie eers 'n verhouding het met Jesus nie. Jy kan nie 'n vrou werklik lief hê met die liefde wat God intent het as jy nie eers God lief het nie. Ek sê altyd jy moet jou vrou deur God lief hê, deur Jesus lief hê. Jy moet jou vriende deur Jesus lief hê. So wat dit beteken is jy moet jou omring met Jesus Christus. Jesus sê dis my hart dat ek dit hier lees in vers 11. Dit het ek vir julle gesê dat my blydskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. Jy kan nie en gaan weet dit, jy kan nie in vriende se lewe hierdie positiewe gospel, hierdie redding, hierdie goeie nuus impart as jy nie self daarin glo nie, as jy nie self daarin bly nie, as dit nie self vir jou openbaring is nie, as jou blydskap nie ten volle geword het nie, en dit gaan nie ten volle word as jy jouself nie omring met die gedagte van Christus, omring met die woord, in die woord bly, dit daarop staan, daarin vashou nie, gaan jy dit nie kan wees vir iemand anders nie. En ons sien dit wanneer daar negativiteit is. Iemand kan met negativiteit inkom in 'n gesprek en hy verander almal negatief. Of dit vat een persoon in Christus wie se volkome blydskap in die Here, in die redding, in die beloftes is om te sê nee, maar ek stem nie saam nie. Jy kyk wat doen Jesus vir my. Kyk hoe leef ek dit. Ek love die land vir ons. Ek love wat besig is om te gebeur. In my lewe, ja, daar's slegte goed en ons deny dit nie. Ons kyk nie verby dit nie, maar daar's soveel goeie goed. Daar's soveel positiewe goed. En as jy in Christus is en hom omring, sy gedagtes, sy woord is en toelaat dat dit jou vorm, dan kan jy as daai werktuig in iemand anders se lewe dieselfde doen. En dis wat hy van ons vra. Hy sê, okay, great. So jy's my vriend, jy die openbaring, jy verstaan dit. Nou wil ek jy wees daai selfde vriend vir iemand anders. Dit gaan om Christus te ken. Dit gaan oor 'n verhouding. Het jy daai verhouding met Christus? So wil jy 'n beter vriend wees vir jou vriende, wees 'n beter vriend vir Jesus. Ja. So dit bring my nou na die kraks van die matter toe, want die hele preek ja, jy het oor vriendskap gepraat, maar nie as sulks vriendskap tussen mekaar nie, maar juis 'n vriendskap tussen jou en Jesus. Jy weet, ons het in vorige episodes het ons gepraat van wie Jesus was, wie Jesus is. Jy weet, hy is die gesagvolle Heer, hy is die Lord of Lords en King of Kings, ons het daaroor gepraat, maar hy noem ons sy vriend. En ek dink daai statement sal nie krag dra as jy nie weet wat 'n vriend is nie. Dis hoekom ek so 'n bietjie tyd nou spandeer het oor okay, maar wat is 'n vriend en so, want as jy nou praat van dit is iemand wat dit doen, hierdie goed doen wat jy nou sê, en jy kyk na Jesus en hy sê maar hy wil dit wees vir ons. Dan het daai stelling, ek is jou vriend, ek noem jou my vriende, dan het daai stelling verskriklik baie krag. Ons corrupt, kom ek sê die vyand, het baie beginsels en baie goed corrupt. Die feit dat ons 'n vader het, 'n pa het. Soveel mense sukkel om God as hulle pa te aanvaar, omdat hulle eie wêreldse pa nie 'n pa was nie. So wanneer jy praat van die Here as jou pa, jou vader, dan hou hulle nie van die konsep nie. Want in hulle mind is dit nie 'n reference nie. Dis nie 'n betroubare reference nie. Dis 'n goeie reference nie. En ek dink ook dis hoekom Jesus nie net praat van familie nie, want ons baie families wat gebroken is, baie families wat seer gekry het, baie families wat nie eens vandag mekaar praat nie, en daar baie dinge in families gebeur wat nie veronderstel is om te gebeur het nie. En dis hoekom Jesus nog 'n konsep aanhaal, die vriendskap konsep. En net so is daar mense wat sal hierna luister en sê, maar ek wil nie Jesus my vriend wees nie. My vriende het my in die rug gesteek. My vriende het my teleurgestel. Maar net soos jy 'n openbaring nodig het van wat dit beteken dat God jou Vader is, net soos jy 'n openbaring nodig het van wat dit beteken om deel van Jesus se Christelike familie te wees, net so het jy 'n openbaring nodig van waarvan praat ons. Ons praat nie van 'n vriend wat teleurstel nie. Soms stel vriende teleur. Hierdie vriende, wêreldse vriende, stel teleur. Ek het die getuienis gedeel of die storie dat ek en my vriend het mekaar gevoeter in die hoofse kantoor. Ons het mekaar pakslag gegee. Die hardste pak van my lewe. Hy het my teleurgestel en ek het hom teleurgestel. En net interessant met daai vriend, en ek weet hy volg ons goed en hy's lief daarvoor om dit te share en alles. Ek's bitter lief vir hom, maar vir 'n tyd lank na skool was ek en hierdie vriend het ons nie mekaar gepraat nie. Hy het sy lewe gaan, ek het my lewe gegaan. En somewhere in hierdie journey het ek Jesus ontmoet,
En somewhere in hierdie journey het hy 'n desire gehad vir Jesus en dis om net so 'n bietjie aan te gaan op die getuienis en ons paadjies het weer gekruis. En ek kon 'n vriend vir hom wees in Jesus. Ek kon met hom share wat Jesus in my lewe gedoen het. Ek kon met hom share en hy kon met my share waar hy is. En eintlik vandag die feit dat ons ons is seker al 30 jaar vriende. Die feit dat ons al 30 jaar of langer, nee is langer, jy weet 35 jaar dalk ouderdom weggee. Maar soveel jaar vriende is nie die feit dat ons vleeslik vriende was nie. Ons het daar mekaar seer gemaak, teleurgestel en baie getuie, baie stories. Maar die feit dat ons vandag nog vriende is omdat ons vriende in Christus is. Omdat ons mekaar ontmoet en mekaar geestelik kan bystaan. Nou as ons praat ons oor die Here. Nou as ons mekaar goed stuur ons geestelike boodskappe, bemoedig mekaar, bou mekaar op, stig mekaar. Hy sal nie stil bly as hy voel hy moet my vermaan nie. Hy sal my vermaan in liefde en sagmoedigheid en ek sal dit vat want hy's my vriend. So daai waarde van so 'n vriend is so kosbaar en daai goed gebeur omdat ons bereid is om deur Christus so vriend te word. Jy kan slegs so vriend wees van jy so vriend is met Jesus. En waar die gesprek begin het is, ons het 'n openbaring nodig van wat dit beteken dat Jesus jou vriend is. En ons kry dit in vers 11, wat hy skrif 13 wat ek nou gelees het, wat sê dat, as julle my vriend is, sal julle alles doen wat ek sê. Hoekom? Want hy is alomwetend. Hy is almagtig. Hy is oor ons. Hy is oor ons en alles en hy weet wat die toekoms inhou. Hoekom sal ons dan nie doen wat hy vir ons sê nie? Hy's trustworthy. Hy het dit bewys aan die kruis. Geen groter liefde het 'n man as 'n vriend bewys as 'n man wat sy lewe vir sy vriend afgee. Hy het dit vir ons gedoen. Die openbaring van wat 'n vriend is in Jesus. Ja, dit is belangrik. Jy het nou die een ekstreem genoem van vriende wat teleurstel. Maar ek dink die ander gevaar is ook daar, jy weet, waar Jesus is my vriend en jou enigste reference point is, okay, maar my vriende is die mense saam met wie ek nonsens aanjaag. Jy weet, en dit is ook nie die manier hoe jy daarna moet kyk nie. Want weer eens, 'n goeie vriend is iemand wat jou op die regte pad soek. Iemand wat jou op die regte pad wil hê. Heilig maak. En dit is wat Jesus doen. Dit is wat Jesus doen. Jy touch daarin en dis true. Wanneer iemand na Jesus kyk as sy vriend en hy dink enigiets anders as 'n heilige, almagtige God, dan mis jy dit. Jy mis dit. Ons praat nie van jou chommy nie. Ons praat nie van jou buddy nie. Ons praat van 'n heilige, almagtige God waarvoor ons die hoogste respek het. Die grootste dankbaarheid. Die psalmskrywer sê, wie is die mens dat jy aan hom sal dink? Hy is so almagtig, hy is so groot, hy is so gedig. En tog noem hy ons sy vriend. Dis daai, ek het Sondag genoem dat enige vriendskap het wederwysige respek. Dit vat wederwysige respek binne in jou vriendskap en jou huwelik, binne in jou vriendskap in die wêreld. Dit vat wederwysige respek en ook 'n bietjie terug na wat jy nou gesê het, dat as jou vriende in die wêreld nie jou Christianity en jou principles en jou beginsels respekteer nie, is dit nie 'n vriend nie. Want vriendskap kom by mekaar by wederwysige respek. Dis 'n vriendskap. Vriende mag verskil, but that's one of the dis een van die kerngoed van 'n vriendskap. Nou God het ons genoeg gerespekteer om ons vrye wil te gee, vrye keuse te gee. Ons kan kies of ons sy vriend wil wees of nie. Dit is 'n crazy konsep dat God die mens maak en hom vrye keuse gee. En sê, nee, ek maak jou nie 'n robot nie. Ek maak jou nie 'n hondjie wat moet gehoorsaam wees aan my nie. Ek maak jou 'n mens, jy het vrye keuse. Jy kan kies of jy my vriend wil wees. En dan sê God, maar ek het reeds gekies. Ek wil jy met my vriend wees. Een van die dinge wat Jesus sê in hy skrif is, julle het my nie gekies nie, ek het julle gekies. 'n ander skrif, ek vergeet waar dit staan, maar die woord sê ook dat julle kan lief hê, want ek het julle eerste lief gehad. En net so, ons kan goeie vriende wees, net omdat Jesus eerste 'n goeie vriend vir ons was. In die verdiep videoetjie het ek dit genoem, die gesindheid wat Jesus het teenoor sy vriende. En een van die dinge wat ons doen is, wanneer 'n vriend ons teleurstel, en dit bring my na die derde punt toe wat jy gepraat het, vriende wat teleurstel. Vriende gaan jou teleurstel. Iemand het dit vir my so gesê, as jy dink jou vriende gaan jou nie teleurstel nie, dan gaan jy nog meer teleurgestel word. Jy gaan nog meer disappointed word.
mense gaan jou teleurstel. Yes. Dalk nie aspres nie, dalk nie opsetlik nie, dalk misverstand of wat ook al, maar die punt is, as jy vriende het in hierdie wêreld, as jy vriende het in die kerk, hulle gaan jou teleurstel. Daar gaan 'n punt kom waar jy seer gemaak word, daar gaan 'n punt kom waar hulle dalk iets doen wat jou, wat jy sal sê, jy weet, dit is 'n bietjie, ek wil nie die woord verraai sê nie, maar partykeer is dit so. En dan is dit belangrik om dit presies wat jy gesê het in die preek, van vergifnis en om genade te hê. Dan dink ek aan die storie van Jesus, waar hy in die tuin van Getsemane sit. Jy weet, die woord sê, hy het bloed gesweet. Dit is hoeveel stres hy op daardie stadium ervaar het. Jy weet, hy gaan bid en hy vra vir die Vader om dit verby te laat gaan, as die Vader se wil is. En Judas kom, en Matteus noem hom die verraaier. Dis sy skuld dat Jesus so voel. Dis sy skuld dat Jesus so voel. Jy weet, Matteus noem hom die verraaier. Die verraaier kom met die Romeinse magte en goed, en die woord sê dat, jy weet, Judas het vir hulle gesê, wie ook al ek soen, dit is hy, gryp hom, en hy dadelik na Jesus toe gegaan. En hy het vir hom gesê, Rabbi, en hy het hom gesoen, en Jesus het vir hom gesê, vriend, doen wat jy moet doen. Daardie gesindheid is die gesindheid wat ons moet hê wanneer dit kom by vriendskappe en vriende wat teleurstel. Is reg om te vergewe, reg om reg te stel. Want ultimately verstaan ons, dit gaan nie oor weer eens, dit gaan nie oor die vriendskap asoks nie. Het gaan oor die vriend, het gaan oor die persoon. En as jy dit noem, dan dink ek aan twee goed. Ek dink aan die vriend in die wêreld, die ou wat nodig het om gered te word, so vergewe hom, en bly Jesus aan hom verkondig, bly Jesus aan hom wys, bly Jesus, nie dat hy jou impakteer nie, nie dat sy goddeloosheid, as ek dit so kan sê, sy skoffer het jou impak nie, en bly hom impak, vergewe hom, en bly 'n pad met hom stap, as dit moontlik is, om dit so te hanteer. Maar ek dink ook aan die tweede vriend, wat 'n kind van die Here is, wat nog altyd godly is, nog altyd goeie principles het, dis 'n waardevolle vriend. Jy gaan nie, as jy 'n ring met 'n diamant opdra, wat duisende rand geld werd is, en almal, jy weet, besef die waarde daarvan, jy kom in 'n gesprek, en iemand sê, dis 'n lelike diamant, of 'n lelike ring, gaan jy tog nie die ring afval in die kas gooi, net omdat iemand nie daarvan hou nie, en dieselfde hoekom, want die waarde van die ding bepaal of jy hom gaan bly hou, en aan hom gaan vashou. En net so, as ons die waarde van 'n goddelike vriend besef, dan kan ons nie net ons reg op vriendskap bedraai nie. Pastor, wat se laaste woord sal jy vir die luisteraars gee? 'n woord van encouragement, want ek besef daar's dalk mense wat luister wat regtig seer het wanneer dit kom by vriende en vriendskappe, en mense wat dalk iets gedoen het wat hulle seer maak, dalk iets gedoen het om hulle teleurgestel het. Wat sê, ek hoor wat julle sê, maar ek is nie Jesus nie. Ek kan nie so maklik net aangaan en beweeg. Nie dat dit vir Jesus dalk maklik was nie, maar wat sê jy vir so 'n persoon sê, om hulle te bemoedig? Vanoggend lees ek Genesis, en die woord sê, die Here het die mens gemaak, en hy het vir hom 'n helper gemaak. En die woord sê daar, dat dis nie goed vir die mens, die Here het gesien, dis nie goed vir die mens om alleen te wees nie. En dis my antwoord, dis nie goed vir jou om alleen te wees nie. Moenie onttrek uit die samelewing nie. Moenie onttrek uit die kerk, net omdat iemand in die kerk jou seer gemaak het nie. Moenie onttrek van jou familie, net omdat iemand daar jou seer gemaak het nie. Moenie onttrek, net omdat mense jou seer gemaak het nie. Mense gaan teleurstel, net soos jy ook al mense teleurgestel het. Ons is mens. Jy is nie gevrywaar daarvan nie, jou vriende is nie gevrywaar daarvan nie. So kom ons sê lief met dieselfde liefde wat ons lief gehê wil word. Kom ons vergewe met dieselfde gesindheid waarby ons wil hê mense met ons vergewe. Verstaan daai konsep. Mense stel teleur, maar die waarde van 'n vriend in Christus
dis waar die kern lê. Want as jy 'n vriend in Christus het, is dit iemand wat al vir soveel jare of die potensiaal van die toekoms in jou lewe so gaan inpaart en gaan daar wees wanneer dit regtig saak maak. So jy kan nie net daai vriende afskryf nie. Dan die tweede ding is, daar is vriende in die wêreld wat dit beter is om jou pad te sny. Dis beter om jou verhoudings te stop, want as jy daar is, dan beïnvloed dit jou negatief. Hulle respekteer nie jou goddelike beginsels, jou nuwe paadjie waarop jy is nie. Sny daai vriendskap en beweeg aan. Dis ook bitter belangrik. So my raad is net, moenie te vinnig wees om jou goddelike vriendskappe net te stop as gevolg van iemand wat teleurgestel het nie. Bly betrokke, raak betrokke, en laat die Here mense gebruik om in jou lewe inspraak te hê. Maak Jesus bovenal. Pastor, en jy kan daarmee afsluit, maar die belangrikste ding is, daar is een vriend, en hy sal nooit teleurstel. Hy sal nooit teleurstel. En as ek daarby kan aanpas, jy sal hom teleurstel, Baie. maar sy genade is altyd daar. Ja. Hy sal jou nooit afskryf nie, hy sal jou nooit weggooi nie. En al wat hy vra is, extend daai grace vir ander mense ook. Yes. Ja, ons hoop dat hierdie podcast episode julle geseën het. Pastor, baie dankie vir jou insette en vir die woord wat jy gepreek het Sondag. Ek het dit op YouTube gekyk want ek was bietjie op vakansie geweest. En daarbey wil ek sê, al ons preke is op YouTube. So as julle dit gemis het, gaan na ons YouTube channel toe nadat julle hierdie podcast geluister het. Miskien luister julle dit op YouTube en gaan kyk daarna. Wat 'n vriend het ons nie in Jesus nie. Dit was so 'n kosbare woord. Pastor, baie dankie. Ja, prys die Here. Alle eer, lof in Jesus Christus, nee. Amen.